Oké. Let's go, master. Ja, laat ik mezelf voorstellen, yo, ik is mastermind. Ik is uit Dagskid, nigga, met 9 to 5. Als hulle my whisper, wil hulle weet wie zij. Hij is een Engelse guy, hij is amper soos een god. Als ik een Engels in bring, klink ik American. Ik is een king op my shit, Veravaderian. As 4 onder my belt, ik is een champion. Jongens draai nog lak, asof het vissen is. Alle jongens wil draai, maar hulle likes van kry en hulle is en draai, Megan Thee Stallion. Maar laat ik op shit praat, vir ouwens wat sit praat, nommers vastgesla, fucking valiant. Maar laat ik terug sit en kyk hoe die nommer het zijn zit. Die ouwens op Alisa, ek wil my bewys het. Maar allemaal wil ook aan hulle stukkie kop bysit. My liewe woord is kas soos een dairy spice slip. My skill word op dit na kuisen. Miskien moet ek het weggestiek het na kluisen. Maar ouwens op Alisa, ek's 1 in 1000. So wat die competitie wil sy aan van my bring. Die sy uitstiek, ek doen het uit die gat uit. As van die grabie, sy weet dat ek is slat weet. Ek is kaksiek, my broer, ek is antoxiek. As van die grabie, ek doen het dan nog heel dik. So wie is jy en wie is hulle, wie is jy? Ek is sy broer, ek is koppel met die kinders. Maar die kinders koppel lekker van my vriende. Wil hy ses op my rug, Godzilla. Let's go! Daar was, like, kom en sê julle wie dit is, mastermind. Heel dik, my broer. Ik zeg, ik wil jou een like. Kom maar, ik zeg, Ja, ik ja, een like. wie is hy, wie is hulle, wie is jy? Een like. Wie is jy? Wie is hy, wie is hulle, wie is jy? Wie is hy, wie is hulle, wie is jy? Wie is hy, wie is hulle, wie is jy? Wie is hy, wie is hulle, wie is jy? Wie is hy, wie is hulle, wie is Ja, jy? baas, ik zeg. Jy.